'n wonderlike goeiemôre. Ek wil graag vanmôre vir jou trooswoord gee vanuit Jesaja 49 vers 14 en 16. Die agtergrond kortliks. Die volk is in ballingskap en hulle beleef dat hulle gebede om verlossing nie deur die Here gehoor word nie. En daarom dink hulle die Here het ons verlaat en die Here het ons vergeet. Kom ons lees dit saam. Maar Sion sê die Here het my verlaat en die Here het my vergeet. Kan 'n vrou haar suigeling vergeet, dat sy haar nie ontferm oor die seun van haar skoot nie? Of skoon hulle sou vergeet, nogtans sal ek jou nie vergeet nie. Kyk, ek het jou in die handpalms gegraveer. Jou mure is gedurig voor my. Ons moet erken dat dit inderdaad kan voel asof die Here van jou vergeet het. Die goed wat met ons as volk gebeur is afgryslik. Ons leef in 'n tyd waar dit so ontsettend ontstuimig en onseker is. Het gebeur soms dat mense se elende hulle so beetgryp dat hulle vra, hoor die Here my nog as ek roep? Dit voel vir my. God is doof, hy is blind, hy is te swak om te help of hy het bloot van my vergeet. Dit is juis as jy in hierdie sielewroeging is, dat hierdie woorde van die Here aan Juda vir ons besondere troos bring. Die Here gebruik hier twee aangrypende beelde om te sê dat hy altyd in ons dink. In vers 15 sê hy, is dit moontlik dat 'n ma die kind wat aan haar drink, haar suigeling, sal vergeet? Sal sy hoor hoe dat hy in sy nood tot haar roep of in sy honger roep en die aandag gee nie? Sy sal mos opstaan en help. Waarom? Want hy is uit haar gebore. Hy is deel van haar. Nou sê die Here, al is dit moontlik dat jy so 'n slegte ma kan kry wat nie omgee vir haar kind nie. Ek, die lewende God, maak nie so nie. Ek sal jou nooit vergeet nie. Waarom? In Johannes 3 en die brief 1 Johannes lees ons dat ons uit God gebore is. Nou dit is die wedergeboorte. Op 'n ander plek sê Paulus dat God se saad in ons is. Ons het uit hom voortgekom. Kan jy hierdie beeld nou verstaan? Die opofferende liefde van 'n ma vir haar kind is oneindig groot. Maar God se liefde vir sy kinders wat uit hom gebore is, is nog groter. Hy kan jou nie vergeet nie. Is nie moontlik nie, want jy is uit hom gebore. En om die feit dat die Here ons nie te kan vergeet nie, te versterk, gebruik hy nog 'n beeld in vers 16. Hy sê, ek het jou in die handpalms gegraveer, jou mure is gedurig voor my. Jou mure is gedurig voor my beteken, ek sien jou altyd raak. Die aangrypende van hierdie beeld wat die Here gebruik, as hy sê, ek het jou in die handpalms gegraveer, lê in die handeling, die ingraveer. Die woord graveer in die Hebreeus beteken om jou naam in klip uit te kap of uit te buitel. Verstaan jy wat die Here nou vanmôre vir jou sê? Jou naam is in my hande geskrywe en dit is onmoontlik om dit weer daaruit te verwyder. Dit staan vir ewig daar. Hoor jy dit? Jou naam kan nie uit die hande van die lewende God verwyder word nie. Wat meer is, hy sien jou naam elke dag, want dit staan in sy hande. Onthou hierdie is beeldspraak, maar hoor wat sê die Here met hierdie beeld. Hy sê, elke keer as ek my hande gebruik, beeldspraak, dan sien ek jou naam en ek dink aan jou. Hoe is dit dan moontlik dat jy kan dink dat ek van jou sal vergeet? Hoor jy dit, geliefde? Die Here vergeet jou nooit. Al voel dit soms vir jou so. Want hoe kan hy? Hy het dan nog oneindig meer gedoen as om jou naam in sy hande te graveer. Hy het sy seun vir al jou sondes laat betaal. Daarom, in hierdie deurmekaar tyd waarin ons woon, kan jy dalk aan baie dinge begin twyfel. Maar aan een ding hoef jy nooit te twyfel nie. Die Here sal jou nooit vergeet nie. Kom ons bid saam.
O Heere, onze Heere, hoe heerlijk is uw naam op die ganse aarde. Wat een wonder om aan u te behoort. Ons bid van u, as ons soms kleinmoedig wordt, versterk ons door uw gees met die getuienis van die skrif. Ek sal jou nooit vergeet nie. Amen.